Van die hele is op die grond. En ek wil vir julle sê, draai jou gesig. Dra daai swaarte. Sy is niemand anders se gesagsdraer nie. Sy is die gesagsdraer van die God van Abraham, Isak en Jakob. Manne van die Here, apostels van my. Sy is duur gekoop. Die silwer of goud. I honor you. I greet you. Alle gesagsdraers op hierdie grond. Moenie laat jou naam jou vloes. Maar ek sê u is 'n gesagsdraer van die Here. Voel net 'n bietjie die gewag wat daar is by jou. Voel net 'n bietjie die gewag. Ek sê die salwing maak iets aan jou los, man. Dat die gevaar, halleluja. Die gevaar, die swaarte krag aan jou bene, hier in die grond. Moet nog as die ligtelik. Ek sê, jy moet nie met ligtelike gedagtes hiernatoe kom. God het 'n tyd uitgekies vanmiddag. As 'n besonderse tyd. Ek het die apostels gegroet met hulle vrouens. Die evangeliste met hulle vrouens. Die profete met hulle vrouens. Die profetiste. Ai, Here, kan bid nie. Besonder gegroet. Die leraars met die leraresse is gegroet. En dan my pa, die ouderling. My pa, die ouderling. My ouderling wil ons vanmiddag te hê. Wie sit daar rondom die troon? Ek sê vir u, hier is 'n stuk gewig op hierdie grond. Ready? Are you ready? Hy is gereed, man. Hy is verstaan uitverkies. Hy is gereed gemaak deur die Here. En hy is hier op hierdie gevegsterrein. Ek gaan nou u met 'n stukkie woord losnet. Maar die Here, halleluja, terwyl Goliath kom en hy daag die geslagsorde. Dis 'n orde hier. Hy daag, hy is so vol van homself. You know, die enemy is vol van homself. Hy is arrogant. Want hy is hoog van postuur. Halleluja, hy kan hom sommer sien aankom. Hy hoor hom sommer om elke hoek en draai. Hy gevaar hom af in die straat. Hy gevaar hom, halleluja, as jy wil slaap, as hy losgelaat. Hy is 'n lawaaimaker. En een vir een sou sy seuns aan die rug, as hulle so afkyk in die laagte in, op hierdie veldjie. Ons staan lekker. Maar weet jy, halleluja, ons geveg is ons nie teen mekaar hier vanmiddag nie. Hier is vir jou demoniese magte. Hier is vir jou teenkante. Maar ek sê, hier is 'n gesag. Ek sê vir jou, hier is heuning. Dat drup, halleluja. Soeter as heuning. Hey, is op hierdie plek. Niemand anders ken hierdie soet smaak van heuning as Dawid homself. Toe laat die lekker gaan op die gevegsterrein nie. Nee, toe word daar gevra. Daar word gevra daar aan die boog. Maar jy sien, God het jou en my al reeds voorberei. Daar in die verte. Toe jy nog klein rooierig was. Toe niemand vir my kans sien nie. Toe sien die Here vir my kans. Toe almal teen my draai. 'n Familie gaan. Daar in die verte. Soos ek en die bokke en die skape. En die ongediertes van die nag. Wat sê jou? Die Here soek jou op 'n eenkant plek. As daar wat hy jou voorberei vir sy weg. Die weg van die mense is nie 'n regte weg nie. Moenie laat iemand jou aanraai. Sy weer nie. Maar ken die Here nou jou weer. En hier, rooie rug, jong man 13, 14, 15, 16, 17, ek weet wat hier vanmiddag is. Hy is ook rooie rug. Kyk jou net maar, kyk verby daai Vaseline. Ek het rooie rug gesien. Dis 'n vars produk. Gereed gemaak vir die Here. Hier is 'n oomblik 'n man en apostel op hierdie veld. Om jou knie te buig. Want die Here roep jou. Hy roep na jou. En terwyl Dawid deur die bere gaan en deur die leeu's gaan, as die Here geveg aan die gang. Die geslagsorde word halleluja van God word bespot. Is daar veel bespotters teen die geslagsorde van die Here? Nou wie gaan arise? Ek sê u gesagsdraers, arise. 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 Jy sien, Dawid kom daar op die terrein. En Dawid kyk hier rondom hom hier. Hy het so 'n herderstaf.